Goeiedag almal, my naam is Jaco Kog. Ek is betrokke by 'n fenominale skool Afrikaans oor seenskool en 'n trotsie en tradisierike unie, die Bloubulle Rugby Unie waar ek kryenlik afrigter is. Darcius, thank you very much for the opportunity to be on the next episode of Tech Talks. Thank you for the platform that you're creating for us as coaches. Ek sien uit om my storie met julle te deel, waarheen ek is, waarheen ek op pad is, waarvandaan ek kom en dalk so 'n bietjie meer insig in rugby by Affies. Baie dank vir die geleentheid. Julle is nou by een van die grootste skole in die land. Jy moet goed wees, jy moet suksesvol wees om mate kan uitkom. So Reine, kom ons begin by jou. Wat volgens jou vat dit om suksesvol te wees op skole vlak as afrigter? Well, jy moet heel eerste mentor wees. Jy moet opvoedkundiger wees. Ek bedoel, dit is wat partykeer ek dink die meeste ouens miskyk en mis nie verstaan nie. In die hedendaagse omgewing waar baie skole met professionele ouens aanstel en ek kritiseer glad nie, maar die beginsel is dat ons opvoedkundiges moet wees. Dis nie professionele seuns nie, dis wel seuns wat professioneel hanteer word, dis wel seuns wat miskien ambisie het om eendag professioneel rugby te speel, maar die mentorskap en die leiding en die opvoedkundige deel van skole rugby is by verre die belangrikste. Ek hou van daai redenasie. Jaco, wat sal jy byvoeg? Ja, ek stem saam met hom. Ek stem 100% saam met Reine. Jou mentorskap en die manier hoe jy die seuns hanteer is my amper die heel belangrikste en staan heel bo. Jy moet die tradisie en die trots van die skool en die inkoop van die seuns hê. So as jy nie aanpas by jou skool se trots en tradisie en ethos nie en kan jy nie verwag van seuns om dit te doen nie. En om in te pas by dit en voluit daarvoor te gaan is ongelooflik belangrik.